wanneer ek nou my oë sluit, my oë toemaak, bid ek tot U. En ons bid saam met mekaar vanoggend, Here, ons bid op hierdie oomblik dieselfde gebed. Baie keer wat gebeur as mens so bid, iemand gaan voor, iemand se woorde gaan voor, maar in my kop en in my hart is ek ook besig met my eie gebed tot U. Mag dit nou ook so wees, Here. Verlede week het ons vir U gevra, Here, om die stikkindheid in ons land reg te maak, Here, soos wat net U kan. Dis nie net ons land in hierdie week wat stikkend is nie, Here. Die wêreld is stikkend. En oor kon 'n mens maar hoor van nog gebeure soos Vrydagsin, wat oral maar gebeur het. Die wêreld, Here, sonder U is stikkend. En daarom wil ek in U bly, Here. Ek wil die uitnodiging aanneem, ek wil in U bly, want ek wil hê U woorde moet in my bly. Wanneer ons baie keer na 'n stikkende wêreld kyk, dan raak ons woorde op. Of Here, dit voel partykeer asof ons dieselfde goed oor en oor sê en dit nie eintlik bedoel nie. Daarom wil ek in U bly. Ek wil hê U moet deur my werk, deur my praat. Ek wil hê U wysheid en U vrede en U heel wees moet op my tong en in my hart lê. Dankie dat U vir ons so goed is, Here. Dankie dat U troos daar waar daar pyn is. Ook in ons land waar ons gebore is, Here. Dankie dat U kyk op 'n manier waarop ander mense nie kan droom om te kyk nie. Dankie, Here, dat U groter is as ons planne en meer is as wat ons vir mekaar kan gee en kan doen. Here, ons bid vandag vir mekaar. Ons bid op hierdie oomblik vir ons kinders wat hier by ons sit, langs ons sit. Here, wees met hulle, want ons kan nie altyd daar wees nie. Ons bid ook vir ons gesinne. Ja, Here, somtyds is dit nog vreemd en nie vir almal vir ons hier. Somtyds is die aanpassing nog glad nie verby nie, Here. Ons bid vir hulle. Ons bid ook vir ons ouer mense. Somtyds as 'n mens terugkyk, dan kan 'n mens baie maklik dink dat die lewe wat verby is te vinnig verbygegaan het. Somtyds kan 'n mens nutteloos voel, Here, dalk eensaam, alleen. Waar U is, het ons meer as genoeg. Dankie vir U goedheid, en dankie vir U grootheid, Here, waarin ons leef. Amen. Ons is besig met die lydenstyd. Dis die paar weke voor Paasfees. En oor 'n paar weke vier ons Paasfees. En dit gaan 'n wonderlike voorreg wees om ook weer eens, en daarmee klaar die eerste uitnodiging, 'n voorreg wees om die eerste nagmaal van die jaar op Goeie Vrydag te hê. En hier is almal uitgenooi. Ek noem dit so lank vir U. Maar ons is op pad daarheen, en in hierdie 7 lydensweke gewoonlik fokus 'n mens nie net op daai laaste moeilike entjie, want ons kom daarby uit. Dis een ding wat 'n mens baie maklik doen. 'n Mens kyk baie maklik na die kruis van die Here en dink dankie tog, dis verby. Dit was vir my. Maar dit was nie maklik nie. Maar voordat Jesus die pad gestap het, die laaste aand van sy lewe, het hy hierdie gedeelte met sy volgelinge gedeel uit Johannes 15. Johannes 15, John 15, van vers 1 tot 8. En daar was 'n sekere rede hoekom hy hierdie beeld gebruik het. Almal ken die beeld. Ek is die ware wynstok, my Vader is die boer, en julle is die lote. Daar was 'n bepaalde rede hoekom hy dit hierdie aand genoem het. Eintlik sy laaste beeld, die laaste gelykenis wat hy vertel voor sy dood. En daarom voordat ons Johannes 15 lees ons eers 'n paar verse uit Jesaja. Jesaja 5
In my Bybel in die Ou Testament, op bladsy 720, Jesaja 5. En ek gaan lees vanaf vers 3. Dis God self wat aan die woord is. Hy skryf, en nou inwoners van Jerusalem, en manne van Juda, beslis tog tussen my en my wingerd. Wat kan ek nog vir my wingerd doen, wat ek nie reeds gedoen het nie? Wat is dan die rede, dat het suurdruiwe voortgebring het? Terwyl ek verwag het, dat het goeie druiwe sou dra. Ek maak julle nou bekend wat ek met my wingerd gaan doen. Ek gaan die doringheining verwyder en verbrand, sy muur afbreek, sodat die wingerd vertrap kan word. Ek gaan hom tot niet maak. Hy sal nie meer gesnoei of geskoffel word nie, maar ingeneem word deur doringbosse en onkruid. Ek sal die wolke verbied om daarop te reën. Die wingerd van die Here, die Almagtige, die wingerd wat hy geplant het, en waarom hy hom wou verlustig, is die Israeliete, die volk van Juda. Die Here het verwag dat daar reg sou wees, maar daar was nie onreg. Dat daar geregtigheid sou wees, maar daar was nie die hulpgeroep van verontrechtes. Met dit in gedagte, kom ons lees Johannes 15. Ons lees vanaf vers 1. Ek is die ware wingerdstok. En my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is alreeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra, as hy nie in die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juist daardeur verheerlik, dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Ons lees vanoggend net tot hier. Wanneer ek my oë sluit, Here, is ek dankbaar vir die nuwe wingerd. Ek is dankbaar vir die wingerdstok, die ware wingerdstok, waarop hierdie loot kan groei. Ek is dankbaar vir genade, ek is dankbaar vir tweede, derde kanse. Ek is dankbaar vir hoop, Here, ook in 'n vreemde wêreld. Bly met my besig. U, die ware, genadige, geduldige boer. Bly met my besig, Here. Bly in my en werk deur my. Amen. Van Alexander die Grote en baie van ons ken vir Alexander die Grote. Hy was hierdie vors, jy kan maar sê die koning van Griekeland, Macedonië, 'n ou antieke ryk. Maar daar word vertel van Alexander die Grote, wat nie net 'n groot figuur was nie, maar baie dapper. Was regtig 'n dapper man. En hy was, anders as baie konings, eers 'n soldaat, en toe het hy koning geword. So hy het nooit sy soldate klere enklik uitgetrek nie, wat hom anders gemaak het, as al die ander konings van daai tyd. Gewoonlik wanneer hy bevele uitgeskreeu het, het hy dit nie gedoen uit 'n veilige posisie ver agter nie. Hy was heel voor. Hy het saam met die soldate geveg, heel voor in die koor. En dit het hom uniek gemaak, baie dapper.
En dis die ding van Alexander die Grote, hy het dieselfde van sy weermag verwag. Hy het gesê, ek sal enigiets doen en ek sal my lewe gee om te veg vir dit wat vir ons kosbaar en belangrik is, en ek verwag van julle om presies dieselfde te doen. Daarom was hy baie streng. As daar een van die soldate gevang was, dat hy bang was, of dat hy wou weghardloop, of dat hy bietjie lafhartig was, of senuweeagtig was hierdie arme man gevang en gewoonlik voor hom gebring. En nadat hy uitgetrap is, moes die arme soldaat gewoonlik met sy lewe boet. Want Alexander die Grote het nie swak skakels geduld nie. En so word op 'n dag weer 'n soldaat gevang wat wou weghardloop, en hy word nadat die veldslag verby is voor Alexander gebring. Maar hierdie keer kon Alexander sien, hierdie is nie 'n jong man nie. Hierdie is 'n opgeskote seun. Hierdie ouetjie is nog verskriklik jonk. En dan lees 'n mens, word sy hart so bietjie warm en hy laat die kind nader kom en hy sê vir die ouens, los hom bietjie voor my, ek wil alleen met hom praat. En dan vra hy vir hom, jong man, wat is jou naam? Die ouetjie mompel iets en hy hoor nie mooi nie. Hy sê, ekskuus, kan ek weer hoor, wat is jou naam? Hy sê, my naam is Alexander, o koning. Waarop hierdie ou natuurlik ontplof en sê, het ek reg gehoor, het jy dieselfde naam as ek? En dan sê hy vir hom iets, verander jou naam, of verander jou optrede. Want jy kan nie dieselfde naam as ek hê, en doen wat jy doen nie. Verander jou naam, of verander jou optrede. Nou wonder ek op 'n stadium, daar in die Ou Testament, het God ook so oor sy mense gevoel. Want lees 'n bietjie die Ou Testament en kom jy agter wat hulle altyd met God gedoen het, hierdie spul Israeliete. Want hierdie spul se naam was God se volk, God se eiendom. Maar as hulle hom kon inloop, het hulle dit gedoen. As hulle met sy genade kon mors, dan het hulle dit gedoen. As hulle beloftes aan hom kon verbreek, dan het hulle dit gedoen. As hulle met sy goedheid en sy getrouheid mors, dan het hulle dit gedoen, oor en oor en oor. En ek dink op 'n stadium het hy nie by daai punt gekom wat hy gedink het, verander julle naam of verander julle optrede. Want dis 'n hartseer stuk wat opgeskryf is in Jesaja 5, is dit nie? God gebruik 'n beeld. Daar's 'n stuk pyn in hom, en hy gebruik hierdie beeld om te sê hoe seer hy het. Hy sê, ek is die boer, dis God. En ek het 'n wingerd aangeplant. En daai wingerd is julle is my volk, julle is myne, en ek het moeite gedoen met hierdie wingerd. En lees jy Jesaja 5, kom jy agter, hierdie boer het regtig moeite gedoen. Hy het eers die klippe verwyder staan daar. En toe het hy die grond omgeploeg. En toe het hy edelstokke geplant, nie sommer net wingerdstokke nie. Kosbare wingerdstokke. Nie back and say wingerdstokke nie. Veredelde wingerdstokke. Hy doen moeite. En jy weet ons hoe dit is as mens moeite doen met iets. Daai afwagting, daai verwagting, daai opgewondenheid van die resultate wat gaan kom. En dan, keer op keer, oes na oes, was die druiwe onbruikbaar, was die druiwe suur, was die druiwe oes 'n mislukking. En dan op 'n stadium praat hy met hierdie boord van hom, hierdie wingerd, en hy sê, wat moet ek met julle doen? Hy vra eintlik 2 vrae. Wat moet ek nog doen, sodat julle oes sal lewer? En dan vra hy tweede vraag, wat is die rede? Hoekom julle nadat ek soveel moeite met julle doen, steeds net suurdruiwe lewer? En uiteindelik word dit duidelik, hierdie wingerd van God is 'n mislukking. Hierdie menslike wingerd wat hy versorg, wat hy geplant het, na wie hy kyk, sal altyd 'n mislukking bly. Dit sal altyd suurdruiwe bly. En uiteindelik skryf hy dan in Jesaja 5 vers 7,
Die Here het gekom na die wingerd toe waarin hy hom wou verlustig, die Israeliete, die volk van Juda. Die Here het verwag dat daar reg sou wees, maar daar was net onreg. Die Here het verwag dat daar geregtigheid sal geskied, maar daar was net die hulpgeroep van verontregtes. Wat sê God? Ek, die boer, het 'n wingerd geplant. Ek gaan nou maar sy heininge plat trap. Ek gaan hom nie verder bewaar nie. Ek gaan nou maar dat mense oor hierdie wingerd hardloop. Hierdie eksperiment was 'n mislukking, dis 'n gemors. Maar dan besluit God om tog weer te plant. 'n Nuwe wingerd. En 'n mens lees hiervan in Johannes, net as 'n mens dink, daar sal nooit weer 'n wingerd wees nie, want dit was genoeg, dit was te veel, dit was te erg. Hoor jy hierdie wonderlike nuus in Johannes 15? Dieselfde boer plant alweer. Maar dit is 'n ander wingerd. Dieselfde boer plant, maar hy maak nie weer dieselfde fout nie. Iewers in 'n bokamertjie, om 'n tafeltjie, sit 'n Joodse rabbi en hy sê vir sy volgelinge, ek is die wingerdstok, en my Vader is die boer. Ek is die wingerdstok. Ek is die begin van die oes. Iewers in 'n bokamertjie met 'n paar mense om hom, net 'n paar wat oorbly, sê hierdie rabbi, die aand voor sy dood, ek is die ware wingerdstok. En my Vader is die boer. Op hierdie stadium was die wiele al goed aan die rol om van hom ontslae te raak. Judas Iskariot, die verraaier, het op hierdie stadium al die kamertjie verlaat, hy het al geloop, hy het al op pad om sy transaksie te gaan beklink om hierdie man te verkoop. So aan die tafel saam met hierdie rabbi op daai oomblik, net die spulletjie wat agterbly, die spulletjie mense wat uiteindelik hulle eie lewens vir hom sou gee. En dan kom hy en hy sê, maar ek is die ware wingerdstok. En die manne daar om hom het presies geweet waarvan hy praat. Want hulle het geweet, God het hulle beskou as 'n wingerd wat misluk het. En ewe skielik as jy praat van 'n wingerdstok, want as ek praat van 'n wingerdstok, en jy maak jou oë toe, dan kan jy amper sien waarvan die Here praat. Want dis wat die Here gedoen het. Hy het altyd met beelde gepraat, eenvoudige beelde. Ook hier. Hy sê, ek is die ware wingerdstok, en dadelik maak die manne hulle oë toe, en hulle sien hierdie wingerdstok, wat vas en ferm in die grond staan, en die as basis dien, vir die lote wat uit hom groei. Want dis die ding van 'n wingerdstok, en Niel is nie vanoggend hier nie, maar 'n wingerdstok dra nie vrug nie. 'n wingerdstok vorm die basis vir die lote wat vrug dra. 'n wingerdstok staan vas en ferm in die grond geplant, sodat die lote uit hom kan groei en kan vrug dra. En op daardie wingerdstok kan jy twee tipes lote, gewone lote wat vrug dra en uiteindelik ook waterlote, wat aanvanklik verskriklik sterk groei. Maar enige boer sou 'n wingerdstok een kyk kan gee en sê, daai waterlote wat so vinnig groei, gaan nie vrug dra nie. Hulle moet afgesny word. Hulle gaan brandhout word. In die oomblik as die Here homself voorstel en sê, ek is die ware wingerdstok, dan stel hy ook die tweede karakter voor. Dis dieselfde boer as die vorige keer. My Vader is die boer. En dan sê hy sommer ook dadelik wat hierdie boer gaan doen. Hierdie boer gaan die lote wat vrug dra, somtyds snoei. Hierdie boer gaan somtyds daar snoei waar jy wonder, was dit nodig? Hierdie boer gaan somtyds snoei op maniere wat jy dink, gaan ek dit oorleef? Here, waarom gebeur hierdie goed met my? Maar hierdie boer gaan nie net reg snoei nie.
Hierdie boer gaan ook wegsnoei. As daar lote is, waterlote, wat al die krag uit die wingerdstok uittrek, gaan hierdie boer op 'n stadium sê, ek snoei julle af, ek raak van julle ontslae, ons gooi julle weg, ons maak julle bymekaar, ons steek julle aan die brand en hopelik hou julle ons in die wintertyd warm. Dis wat gaan gebeur. Maar die Here is nog nie klaar met sy beeld nie. Hy sê, ek is die ware wingerdstok, my Vader is die boer, en dan kom die derde gedeelte. Julle is die lote wat moet vrug dra. Weet jy wat? Met die vorige wingerd, Jesaja wingerd wat misluk het, het mens gedink, die mens sou heeltemal uit hierdie ene uitgelaat word. Want waar jy die mens inbring, daar val die dinge mos partykeer lekker plat. 'n Mens sou dink, wanneer die Here sê, ek is die ware wingerdstok, en my Vader is die boer, dis genoeg. Dis waar hy moet eindig. Maar dan gaan hy verder en hy sê, julle is die lote. Nou die eerste ding wat 'n mens dink, wanneer die Here dit sê, is hoe naby ons aan hom verbind is. As die Here vanmôre vir my sê, ek is die wingerdstok, en jy is 'n loot, dan beteken dit, ek is van hom afhanklik vir my lewe. Dis uit hom uit dat my lewe kom. Hy is die lewe in my selle. Hy is die waarheid in my wese. Hy is die krag in my liggaam. Hy is die wysheid op my tong. As dit nie vir die wingerdstok is nie, kan ek nie wees nie. En dis wat die Here van die begin af vasmaak. 'n Loot kan nie sonder die wingerdstok bestaan nie. Kyk maar na die spulletjie wat afgesny word van die wingerdstok en daaronder bly lê. Hou hulle aan met groei, kry hierdie wonderlike druiwetrosse met hierdie spul wat in die grond lê? Nee. So dis die eerste nuwe stukkie oor hierdie nuwe wingerd wat die Here vir my wil gee. Jy is 'n loot wat afhanklik is van my vir jou lewe, vir jou krag, vir jou toekoms. En dan kom die opdrag. Wat vra die wingerdstok van die lote? Wat wil die wingerdstok hê, moet die lote doen? Nou weet jy 'n antwoord gereed. En sou jy hierdie vraag vra uit 9 uit 10 mense sou dan vir jou sê, wat wil die wingerdstok hê, moet die lote doen? Die lote moet vrug dra. Dis die verkeerde antwoord. Dis nie die wingerdstok se opdrag nie. As jy dink in Johannes 15 staan, ek is die wingerdstok, my Vader is die boer, julle is die lote, en julle moet vrug dra, dis die opdrag, is jy verkeerd. Ek weet die meeste van ons sou geantwoord het, wat moet die lote doen? Die lote moet vrug dra, dis die antwoord. Nee, gaan lees weer. Dit staan nie daar nie. Wat is die ware opdrag van die wingerdstok? 3 woordjies. Bly in my. Dis sy opdrag. Bly in my. 5 keer in 8 versies sê hy dit. Bly in my. Sodat jy kan vrug dra. As die opdrag aan hierdie lote was om vrug te dra, was hulle soos die wingerd in Jesaja wat nie sou werk nie. Het jy al soos ek probeer om op jou eie vrug te dra? Het jy al soos ek probeer om buite Jesus lief te hê? Het jy al soos ek probeer om buite Jesus vergewensgesind of geduldig te wees? Dit werk nie. Wat is die opdrag in Johannes 15?
bly in my. Dis al. Bly in my. En dan sal jy vrug dra. Dan gebeur dit net. Dan kom dit outomaties. Dan hoef jy nie te wonder, hoe gaan ek dit regkry nie. Dis eenvoudig net daar. En dan sê hy ook, om dit te onderstreep, sonder my kan julle niks doen nie. Hoekom hamer Jesus op, bly in my? Want hy weet dit gebeur so maklik, dat ons lote op hierdie wingerdstok net waterlote word. Hy is die wingerdstok, my vader is die boer, ek is 'n loot, maar ek dra nie vrugte nie. En as ek vrug dra, is dit suur, onbruikbare mislukking. Hoekom sê hy, bly in my? Want dit is so maklik om dit nie te doen nie. En ek en jy as lote kan vanmôre sê, God is intensief betrokke, is dit nie, by hierdie wingerd. Somtyds snoei hy op maniere wat jy gedink het, jy gaan nie heeltemal verstaan wat hier gebeur nie. Somtyds snoei hy deur dinge weg te neem wat vir ons belangrik was, miskien waarvan ons gehou het, wat vir ons bekend was, lekker, iets wat vir jou iets beteken het. Maar miskien het God gesien, hierdie ding is so besig om alles oor te neem, dat jy nie meer is wat hy wil hê jy moet wees nie. En dis een ding wat ons vanmôre ook moet erken, wanneer hy snoei, snoei hy in liefde. En baie keer raak hy ook ontslae van die waterlote, van die selfsugtige, selfverheerlikte waterlote, wat dink hulle is deel van 'n wingerd, maar dit nie is nie. Somtyds sny hy hulle af, om te verdor en droog te word. Ek en jy het ook vanmôre 'n naam. Ons is Christene, volgelinge van Christus. En as dit nie vir Christus was nie, het ons niks gehad nie. Het jy dit al besef? As dit nie vir sy lewe was nie, vir sy lyding, sy sterwe, sy opstanding, sy hemelvaart, het ek en jy niks gehad nie. Soos Paulus skryf, was ons geloof niks. Jy kan hom maar vanmôre vir my vertel hoe goeie gelowige jy is. Jy kan hom maar vanmôre vir my vertel hoe groot jou offergawe is. Jy kan hom maar vanmôre vir my vertel hoeveel liefdesdade jy doen aan mense, maar as jy nie in die Here bly en sy woorde in jou nie, want dit was sy opdrag. Bly in my. Weet jy wat? Daar moes 'n bewuste oomblik in jou lewe gewees het, waar jy besef het, God het regtig mens geword. En daar moes 'n oomblik in jou lewe gewees het, waar jy besef het, hierdie God wat mens geword het, het regtig aan 'n kruis gehang. En daar moes 'n oomblik in jou lewe gewees het, waar jy besef het, maar hierdie God wat mens geword het, het aan 'n kruis gehang vir my. Hierdie God wat mens geword het, het my gekies. En daarom sê hy dit ook hier, ek het julle uitgekies, klaar. Bly in my. Met hierdie lote was dit God se plan, dat ons so geraak sou wees deur die wingerdstok, deur wie hy was en wat hy gedoen het, dat dit ons hele lewe sou beïnvloed en bepaal. En daarom lees ons ook in Efesiërs 2 vers 10, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy my geskep, hoor jy mooi, in Christus Jesus het hy my geskep om my lewe te wy aan die goeie wat hy bestem het. Ons het ook 'n naam, Christen. En ek wil amper dieselfde woorde van Alexander gebruik wat sê,
As jy nou jouself kyk, wil jy nie soms sê, verander jou optrede, of verander jou naam nie. Maar in ons geval is dit nie 'n dreigement nie. Dis 'n uitnodiging. Bly in my. Vandag, so kort voor Paasfees, op grond van hierdie laaste beeld, gelykenis van die Here, wil ek hê jy met 'n paar vrae antwoord, somme aan jouself, somme saggies. Hoor jy wat die Here sê? Bly jy in hom? Dra jy vrug, omdat hy in jou is? Dra jy vrug wat getuig van wie hy is, en wie jy is? En meer nog, is jy bereid, dat die groot boer aan jou bly snoei, en gaan snoei? Amen. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen bly en wees.